Ons gesels oor aanneming. Willemien Voorrie het vir entensies ons baie gepraat oor organisasies. Jy moes natuurlik baie navorsing doen voordat jy hulle aangeneem het. Vertel my van daai navorsing. Ja, ons het al die groot besluit is tussen 'n private aanneming en uh, wat dan op basis te gaan as 'n staatsaaneming. Um ons het teer 'n uh, NGO in die Vrystaat gewerk, NGO uh um, wat dan basiese staatsaaneming doen. Um gaan akkredeer, dit is ja, regtig baie belangrik dat jy seker maak daarvan. Um en dan wat hulle afspraak maak en en seker maak wat hulle hoe dit kan gebeur vir jou. Is, wat is die verskil tussen privaat en staat? Wel, ek koste. Hmm. Privaat aaneming wel, uh, jy betaal 'n professionele persoon vir sy dienste. So dit bel s't 'n taamlike bedrag in geld. Hmm. Ek het wel onder die indruk dat as jy met met die staat werk dat daar nie noodwendig 'n uh, plek is waar die baba gehou word voordat hulle na die ander ouers toe gaan nie. So met ander woorde, dit maak jy 60 dae tyd 'n klein bietjie meer riskant, maar dis nie waar nie, né? Nee, nee, dit is ehm um, ek meen Engo is 'n groter organisasie as as net ehm um, aannemings. Ehm mm. allei um, allei ehm um, ehm um, hUISE vir afwaterhuise nie maar ehm um, wat in basies 'n kinderhuise sal wees. Ehm um, kinders wat in pleegsorg is, kinders wat net by hulle ouers nog steeds versorging kry. So ehm um, in in ons geval was ons dogtertjie in pleegsorg gewees ehm um, totdat ons haar gekry het. Op hoeveel maande het jy haar gekry? Ehm um, sy was 16 maande oud toe ons haar gekry het, wat eintlik 'n bietjie ouer is as as die norm. Maar wat interessant is van julle is sy in pleegsorg gegaan voorat jy haar amptelik aangeneem het by julle. Uh, ja, so sukkel ons by ons dit dit is um aanvang want sodra dit alles goed gekeer is, as jy gekeer word as 'n as 'n anemouer en jy het uh, wat hulle noem 'n passing of 'n matching om um, in in die regte persoonesbye geplaas. Dan is jy die eerste jou eerste besoek aan die hof is net om haar in pleegsorg te plaas totdat die die tegniese aspekte afgehandel word. So dis nie dit is eintlik sy kom woonklaar by ons, maar dit was dis 'n periode van uh, omtrent 3 maande um, afhangend tot jy 'n hofdatum kan kry vir die vir die finale aanneeming. En dis nie 'n tyd waarin die biologiese ouers of familie nie, nie. Ja, nee, okay. dan is dit net aanneembaar. Dit was reeds aanneembaar, so, so ja. So haar haar biologiese ouers het nie meer ouerskapregte gehad nie. Karin en jy werk absoluut met die privaat sektor, soos ek nou-nou gesê het. Vertel ja. my so klein bietjie want jy werk meestal met ouers wat eers hulle eie kinders probeer kry. Ja. So wanneer daai fertiliteitsreis nie vir almal uitwerk nie, is dit om vrede te maak met daai proses en om deur daai verliese te kan werk voordat jy aanstap na aanneming iem um, daai proses van rou of treer is om afstand te doen van jou verwagtinge sodat jy uiteindelik kan oopmaak vir die nuwe verwagting van om 'n nuwe kind in jou lewe te kan aanvaar en behoorlik gereed te kan wees vir daai geleentheid. So die die werk daar rondom behels jou ondersoek van intensies mm. dat Elke kind wat jy wil inneem, is 'n uh, kind vir wie jy 'n geleentheid wil bied tot 'n kwaliteit lewe. Veral in jou geval moet die ouer dan dan vrede daarmee maak dat dit nie Absoluut. hulle eie kind is nie. En dat dit nie 'n uh, pleister is vir 'n wond wat nog nie genees is nie of 'n plaasvanger mm. vir die kinders wat hulle nie kon hê nie mm. of verloor het. Ehm um, maar dat dit 'n uh, unieke en opregte verhouding en 'n geleentheid is wat hulle wil bied vir 'n kind vir 'n lewe. Ek dink 'n uh, bietjie van die van die sielswerk, uh rondom die plasing van 'n kind in 'n familie is die besef van 'n sielskontrak wat 'n uh, uh ouer en 'n kind het, het sy dit jou biologiese kind is en of dit jou aanneemkind is. En die kontrak kan tweeledig wees waar jy 'n konsepsiekontrak het met 'n geboorteouer of jy 'n lewenskontrak met jou aanneemouer. En ehm um, ek dink dat dit is baie belangrik om ek moet gou vir my herhaal, konsepsiekontrak. 'n <laughs> Konsepsiekontrak so met 'n kind wat aangeneem word, sal jy 'n kontrak met twee verskillende partye hê. Ehm mm um, met die aanneemouer het jy 'n lewenskontrak, maar met die geboorteouer het jy konsepsiekontrak. Mm -hmm. En dit is dit is amper soos om 'n um, vergelyking te gebruik van vervoer. 'n uh, 'n kind wat aangeneem uh, word, koop dalk 'n buskaartjie om te arriveer by die familie. Die reis is 'n bietjie langer en daar's dalk 'n paar stappe op pad, maar die siel se bestemming was die aanneemouers om uiteindelik daar uit te kom. En as mens sulke aspekte van spiritualiteit en geloof kan betrek, ehm um, help dit ouers om baie van die kwessies oor ons deel nie dieselfde biologie nie, eh mm. uh, gaan ek ooit my kind so lief hê soos ek 'n natuurlike kind sou hê en eh uh, ander ander vrae rondom die die binding of die waardigheid van ouerskap te beantwoord. Dis pront uit so ek gaan vir jou 'n reguit vraag vra. Ehm um, kry jy soms kwessies wat die kleergrens moet jy met met, met jou ouers daarmee fasiliteer? Absoluut. Dit is 'n dit is baie moeilike een vir alles wat ek dink aan die identiteit van die kind. En dit is een van die grootste probleme wanneer ons seelkundig kyk na hoe word 'n kind geaffekteer deur aangeneem te word? En ek het nie dieselfde klere as my sibbe of as my ouers nie. Ehm um, mense hanteer my anders. Ek bevraagteek my eie identiteit as 'n kind. En ek het ek het nou die dag dat ek met 'n tiener gepraat wat gesê het die die moeilikste deel van sy identiteit was dat hy het al hierdie wit boeties en sissies maar ehm um, hy voel nie of hy reg behoort en inpas nie en hy moes kompenseer daarvoor sy hele lewe deur ongelooflik hard te werk om net goed genoeg te voel en by die ander in te pas en alvasa uitstekend is toe dat so dit reg goed gewerk en in sy gins getel. Dis goed maar, dat hy daaroor kan praat. Ja, maar maar dit is 'n moeilike ding en wanneer jy vra vra oor wat is my wortels? Wat is my hmm. kultuur? Ehm um, is dit moeilik vir 'n kind om daai vraag te beantwoord as mens oor die kleurgrens uh, aanneem. Want hmm. tipies Suid-Afrika is dit juist 'n land waar hierdie goeters opgelos word, né? Nee, ek dink ons vergeet soms dat ons tog aan die voorpunt van dinge kan wees. Dis nou weer tyd vir advertensies, ons is net hier na terug.